Julle twee dikgatte soek vir my. My ma het vir my gesê dat ek nie meer soos 'n skoothondjie moet hardloop wanneer jy fluit nie. Is dit? En Pa het vir my dieselfde gesê. OK, dan gaan ek julle net nie meer roep om te kom eet nie. Ek wonder wat my ma gaan sê as ek haar vertel dat jy ons met 'n lemoen gegooi het. Gaan pa op ma split? Ek het gesê as ek haar vertel, dit beteken nie dat ek dit definitief gaan doen nie. Jy kan maar vertel, ek voel vere. Hoe kry ek so snaakse gevoel dat jy nie eintlik van my ma hou nie? Ek hou glad nie van haar nie. Dis nie 'n mooi ding om van ouma te sê nie. Is dit? Sy verpes my van die dag wat jou pa met my getrou het. Moes trou het. Al wat presies bedoel jy daarmee? Sê jy nou skielik dat jy nie eintlik met my wou trou nie? Nee, skattebol, ek wou, maar toevallig moes ek ook. Ek dink ons moet liewer oor iets anders praat, want ek kan sien hier gaan 'n helse gestryery kom oor niks. Niks. Ha, niks. My pa wou hom verwrig. En my ma het vir my 'n helse pak slaag gegee. Tenis van Rooyen het vir my gesê, die langste senuwee in 'n mens se liggaam loop van agter jou oë tot by jou fondament. Ongelooflik. Dit is so, pa. Hy het dit met 'n wetenskaplike eksperiment bewys. Hoe? Hy het bewys dat 'n mens se oë onmiddellik begin traan as 'n mens vinnig een van die hare om jou fondament uitpluk. Hey, ons is besig om te eet. En ek wil nie sulke vieslike praatjies oor Tenis hoor nie. Ek ook nie. Ek sal nie weer na daai laaitjie kan kyk sonder om hier aan te dink nie. Shut up almal nou asseblief daaroor. Is alweer 'n please call me SMS van my ma af. Bel vir ouma, dalk het sy 'n probleem. Ag, asseblief. Jou ouma sit op haar bas in dobbel rehab by die Sonskyn Paradyskliniek. As dit 'n regte probleem was, sou sy self of die kliniek gebel het. Ek weet wat hierdie probleem is. Haar talk time is op. Nou, hoe kan dit wees? Jou ma het dan 'n selfoonkontrak. Nie meer nie. Sy's nou op pay as you go. Nuwe nommer en alles. Van wanneer af? Eergister. Haar selfoonkontrak is gekanselleer. Maar pa, hulle doen dit net as mense nie jou rekening betaal nie. Nou wat toevallig ook die geval is. En jy sien my nou eers. Ek ruik 'n rot. Ek ook. Ek gaan nie weer vandag vir haar talk time koop nie. So jy het al 2 keer. van eergister af. Ja. Hel, dan praat ouma hond uit 'n bos uit op haar selfoon. Nie eintlik nie. Dis daai duur SMS'e wat sy stuur. R7.50 elke keer. Pa, wat se SMS'e is so duur? 'n Mens kry selfs duurder SMS'e om daagliks sekere kunsfoto's op jou foon te ontvang. Is hy flop in TV games? Is daai op die TV wat jy die 3 verskille moet draai en dan vinnige SMS moet stuur. SMS'es kos R7.50 per entry. Set yourself a daily limit and stick to it. Players has to be 18 years of older. Dis dobbel op jou selfoon. Dit is wat dit is. Julle ouma sit in dobbel rehab en dobbel. Ek gee op. Miskien het sy 'n relapse gehad. Dit gebeur. Julle ouma is een groot flop in relapse. Ek het ook so een of twee keer al daai TV games probeer, maar hulle bel my nooit terug nie. Pa, daai goed is 'n rip-off. Hulle sit en wag tot hulle 10.000 SMS'e ontvang het. En dan bel hulle een ou om R5.000 te wen. Dis 'n baie goeie prys om te wen. R5.000. Is dit? Nadat hulle R75.000 se SMS'e ontvang het. Hæ? Dis so dobbel werk. Jy vat 'n bietjie by baie mense totdat jy 'n helse klomp geld het en gee dan vir een gelukkige sakker 'n klein gedeeltetjie daarvan. Dit klink vir my soos 'n baie goeie besigheid om in te wees. Ek moet bloody batteries verkoop tot ek blou in die gesig is. Hierdie dobbelmaatskappye verkoop niks. Hulle maak een mens bly maar duisende de hel in. Tenis van Rooyen het gister die manager in die koffiewinkel in die mall so de hel gemaak. Hy is daar uitgegooi. Hy het my niks daarvan gesê nie. Dis is veronderstel om 'n geheim te wees. Maar jy gaan dit nou uitblaker. Ek gaan niks sê nie. Jy kan nie sommer net so 'n bom los en ons nie alles vertel nie. Wat het die rabbies van 'n Van Rooyen aangevang? Die probleem was, die musiek was vreeslik hard in die winkel. En Tenis het gedink, as hy dit mooi time op die hardste deel van die musiek, sal niemand hoor as hy 'n meneer van 'n wind los nie. Ag nee, hel, daar gaan die gesprek alweer in die gutter in. Dit was eers nadat hy dit gedoen het, dat hy besef het hy was besig om na die musiek te luister op sy iPod. Ag, jou ouma gaan my nog mal maak. Sy het die vermoë om nie eers hier te wees nie en nog steeds maak sy moeilikheid in my huis. Ek dink ouma het 'n groter dobbelprobleem as wat ons almal gedink het. That's no lie. Sy sê dan vir my, sy kan my R500 wet dat sy sal ophou dobbel. Ongelooflik. Dis wanneer sy met daai Flop en Herman Lou deurmekaar is. Die twee van hulle is soos twee onhebbelike kinders. Radkas het my uitgevra op 'n date. En jy het gesê nee, want jy gaan uit met Tenis van Rooyen. Maar verstaan nie. Saterdag aand is daar 'n dans by die beauty school en net ons beauty school studente is uitgenooi. Met ander woorde, Tenis kan nie gaan nie. Korrek. Ek wil ook nie soos 'n wallflower alleen na die dans toe gaan nie. So jy het vir Radkas ja gesê. Hy is so cute. Hy laat my bene sommer wobble. Solank jy jou knieë styf teen mekaar hou, kan jy maar wobble soos jy wil. En hy het 'n amazing kar. Jy soek moeilikheid. Nou maak jy my deel van jou leuen. Ag, maar ma's my ma. Met wie anders moet ek hieroor praat? Wat wil jy moet ek vir jou sê? Dat dit oukei is dat jy jou boyfriend verneuk? Het ma dit nooit gedoen nie. Nee, nooit nie. Ek bedoel voor ma getroud was. Ek weet presies wat jy bedoel en die antwoord bly nog steeds nee. Regtig? Ja. Ja. Nee. Ag nee, wat is dit nou? Ja of nee? Ek laat jou ma nou mooi vir jou verduidelik hoe hierdie dinge werk. Watter dinge? Shut up en luister. Te veel verhoudings en for that matter huwelike is al in hulle hel in omdat mense gevoel het hulle moet eerlik wees en alles vertel. Bedoel maar dat dit beter is om te lieg. Nee, nooit nie. Wat ek sê is dat 'n mens, wel, veral 'n vrou, moet weet wanneer en waaroor om liewer tjoepstil te bly. Onthou, diskresie is net 'n mooi woord wat eintlik beteken ontken alles en hou jou bek. Waaroor? Nou, dit kan ek nie vir jou sê nie. Soos jy meer volwasse word, sal jy self besef waaroor en wanneer jy moet tjoepstil bly. Just to zip it. Aha, dan het ma Het ek wat? op ma se ou verneek. Nee, nooit nie.